Goedemorgen gemeente, baie welkom bij jullie uitzending van de eredienst in die Windhoek gemeente van die Nederduits Hervormde Kerk. Hemelse Vader, ons kom voor u in die naam van Jezus Christus. Wees u zelf nou bij ons teenwoordig, lei ons samenkomst en laat uw naam daardoor verheerlijk word. Heere, open ons harte om uw woord te hoor, te verstaan en aan te nemen. Vergeld ons niet voor ons menigvuldige oortredinge nie, maar bewaar ons van die bose door uw groot kracht en genade. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word u rijkelijk geskenk van God die Vader, van Jezus Christus ons Heere en van die Heilige Geest. Amen. Kom ons luister na een lofsang, dus lied 232, die baie bekende diep, o God diep neergeboe. En daarna zal ik voortgaan met die voorlees van die wet. Broers en zusters, door die wet van die Heere leer een mens wat zonde is. Kom ons toets ons levens aan hierdie wet en vergewis onszelf opnieuw van hoe schuldig ons allemaal staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister naar die wet volgens Deuteronomium 5. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trouw aan mij. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie,
want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, net soos jy. Jy moet daaraan denk dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en ons medemens. Kom ons bely ons skuld en ons luister na lied 241, Troue Here van my lewe. Nadat ons ons skuld bely het, kom ons hoor wat het is wat ons glo en ons luister na ons geloofsbelydenis by monde van die belydenis van Nikea. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van die hemel en die aarde en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons die mense en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En ons glo in die Heilige Gees, die Heer en Lewenmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo in een heilige, algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu.
Amen. Ons het ons geloof bely. Kom ons wy opnuut ons lewe aan die Here. Ons luister na lied 255, Woord van God, Woord van die Lewe. Gemeente, kom ons buig die hoofde nou saam in gebed. Hemelse Vader, ons kom voor U in die naam van Jesus, in dankbaarheid en in ootmoed, dat U ons die geleentheid gegee het om weer vandag saam te kom in die huis, om as gelowiges saam te verkeer, om U naam te bely en om 'n boodskap uit U woord te ontvang. Here, eerstens wil ons U baie dankie sê dat U ons leraar, Dominee Willem en sy vrou Lelani, hierdie week gelei het deur die geboorte van hulle eersteling, Elisa. Dit is vir ons 'n besondere geleentheid. Ons sien dit as U seën op ons gemeente, dat U hierdie klein kindjie aan hulle geskenk het en dat U U hand oor die geneesheer gehou het, dat die kind veilig in die wêreld gekom het, Here, en dat die kind gesond is, en dat die kind vreugde bring aan sy pa en sy ma, en dat hierdie kind vir ons as gemeente nog baie, baie vreugde sal bring in die toekoms. Here, ons bid vir ons land, ons bid dat U sal bystand gee, dat U sal help om die nood te verlig, dat U oor sal oop wees vir elkeen wat U aanroep, Here, wat siek is, wat swaar kry, wat in nood is, dat U ons sal hoor, dat U ons gebede sal verhoor. Here, ons bid vir ons gemeente, ons bid vir elke mens wat in deel van hierdie gemeente, deel van hierdie geloofsgemeenskap is, dat U met daai persoon sal wees, en dat U ook ons daaglikse rugsnoer en maatband sal wees, dat U ons sal lei, dat U ons deur die stampe en stote van die lewe sal bring, beskerm en bewaar. Here, ons vra dat U ons nie ons tekortkominge sal toereken nie, dat U ons sonde sal vergewe, soos wat U vir ons telkens in U heilige woord beloof, en dat ons met skoon gewete voor U kan staan, in die wete dat U beskerm ons teen die bose, U maak ons lewenspad reguit, en daar waar ons struikel, struik U hand uit, reik U hand uit na ons toe, en help ons regop. Here, wees dan nou met ons in die prediking, wees hier by ons, seën ons samekoms, en gee dat ons versterk deur U woord hier sal weggaan. In die naam van Jesus. Amen. Gemeente, ek gaan nou vir ons die skriflesing doen,
Hierdie week se skriflesing kom uit 1 Korintiërs hoofstuk 9. En dit is net 'n paar verse. En ek gaan by die geëikte formaat bly dat ek vir julle eerst die stukkie uit die Bybel uit sal lees en dan sal ek sê wat is die tema van die preek en ek sal julle dan verder neem deur wat sê Paulus vir ons in hierdie stukkie. Soos julle allemaal weet, is 1 Korintiërs een van die briewe van Paulus, sogenaamde algemene sendbriewe, wat hy geskryf het op sy reise aan die gemeentes wat hy vroeër gestig het op sy sendingsreise. En ons gaan lees 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 27. Dit alles doen ek ter wille van die evangelie, sodat ook ek daarin mag deel. Nou hoor jy hierdie baie sterk uitspraak van Paulus. Hy is nie skaam om te sê dat hy deel in die evangelie nie. Dit is sy evangelie wat hy verkondig. Dit is die aspek wat in al sy briewe voor een dag kom. Maar hy lê klem daarop dat dit vir hy ook daarin mag deel. Dat dit net soveel aan hom behoort soos aan die mense aan wie hy dit verkondig. En dan gaan ons verder. En hier lê ek nou die strekking in vir ons prediking vir vandag. En dit is dat Paulus beelde uit die sportwêreld, hy is baie lief daarvoor om beelde uit die sportwêreld te gebruik en om voorbeelde te gee wat hy dan nou vergelyk met hoe atlete of boksers of vegters in die arena hoe hulle moet optree. Nou sê Paulus, weet julle nie dat die atlete wat in 'n stadion aan 'n wedloop deelneem, wel allemaal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop dan so dat julle dit ontvang. Almal wat deelneem, pas in alle opsigte dissipline toe. Hulle nogal om 'n verganklike oorwinningskrans te ontvang, maar ons 'n onverganklike. Ek hardloop daarom so dat dit nie doelloos is nie. Ek boks so dat ek nie in die lug slaan nie. Maar ek dissiplineer my liggaam en maak dit diensbaar sodat ek nie, terwyl ek vir ander gepreek het, dalk self gediskwalifiseer word nie. Tot sover die skriflesing. Ons preektema is hierdie inspirasie wat Paulus uit die werk, die aktiwiteit van atlete put. Hy skets hulle vir ons as voorbeelde van doelgerigte mense wat hy dan van toepassing maak op die geloof. En dan wil ek vir julle daai stukkie daar aan die einde van vers 24 herhaal, want dit is die kritiese element. Hardloop dan so dat julle die prys ontvang. Wat is die konteks van hierdie stuk wat ek nou vir ons gelees het? Hierdie gedeelte kom uit die eerste brief aan die Korintiërs. En dit volg op die gedeelte waar Paulus sy apostelskap verdedig, dis daai sê maar eerste 3/4 van hoofstuk 9. En dit lei die gedeelte in wat uitloop op die klimaks in 1 Korintiërs 13 wat ons allemaal baie goed ken. Paulus se welbekende ode aan die liefde. Die eerste Korintiërbrief is 'n sogenaamde polemiese geskrif. In die eerste helfte spreek Paulus 'n aantal knelpunte aan wat ondervind word in die jong gemeente. Meestal handel dit oor duitjies en daitjies in die gemeente, maar dit gaan in 'n groot mate ook oor Paulus se gesag. U sal onthou dat hy begin die eerste Korintiërbrief met die teregwysing aan die Korintiërs oor die prediking van Paulus en die prediking van Apollos, en hy maak dan daar die baie sterk uitspraak dat dit maak nie saak wie die woord geplant het nie, die enigste belangrike ding is wie die woord laat groei en dit is dan God. In die tweede helfte van die eerste Korintiërbrief verander die trant so bietjie.
Paulus verskaf so bietjie dieper theologische inzichten, vooral wat betreft interpersoonlijke menselijke verhoudings, maar ook wat betreft die geloof en dan specifiek die praktische uitleving van ons geloof. En dit is in hierdie aspect wat julle sal weet dat Korintiërs 13 so prominent figureer, want dit is waarop die hele debat van hierdie brief op afkom, is die liefde teenoor die medemens in die dagelijkse leven. Maar in die gedeelte waarover ek vandag praat, is Paulus nog nie by die liefde nie. Hier gaan dit nog om praktische geloofsake en specifiek oor discipline en toewijding. Wat hierdie tekst vir ons duidelijk wys, is dat Paulus goed op hoogte was met publieke vermaak in Athene en in Rome. Dit is nou die twee groot centra in Europa van die tyd, waar openbare spele plaasgevind het, en ek is seker, jy weet ook, die Colosseum in Rome en die Arena in Athene was soos 'n antieke tydse circus of soos 'n Olympiese spele of een of ander vorm van vermaak vir die publiek. Dat Paulus albei hierdie stede besoek het, weet ons uit Handelinge. Op sy tweede sendingreis het Paulus met 'n draai deur Korinthe tot in Athene gevorder, waar hy 'n rukkie oorgebly het. En aan die einde van Handelinge bevind Paulus hom in Rome as gevangene, waar hy vir 2 jaar aangehou is en 'n redelike mate van huishoudelike vryheid geniet het. Wat dit beteken is dat Paulus bekend was met die lewe van diegene wat aan sport en spele in die arenas deelgeneem het. In Korintiërs 9 gebruik hy dan spesifiek nalopers en vuisvegters om te demonstreer dat geloof 'n groot mate van toewyding verg en dat die gelowige hom of haarself daarin moet oefen om seker te maak dat hulle die prys ontvang. Met die onlangse Olympiese Spele in Japan is ek nogal diep begeester deur die prestasies van ons twee vroulike atlete, Christine Mboma en Beatrice Masilingi. En kort na die spele het hulle albei voortgegaan met nog ander ongelooflike prestasies by ander internasionale einkomste, wat vir my eintlik baie ongelooflik was, amper asof daar nie einde aan hulle vermoëns is nie. En skaars 'n week na die hoof-Olimpiese spele het Anania Shikongu nog meer eer vir ons land gebring toe hy die 100 meter wedloop as blinde atleet gewen het in sy kategorie by die Paralympics. En dan so 'n bietjie verder van die atletiekveld af, maar nog steeds prominent in die publieke oog, is die prestasie van Shanique Rabie, wat as die mooiste meisie in die hele wêreld gekroon is, toe sy die internasionale supranational skoonheidskompetisie gewen het. En om alles te kroon, wen ons toe nog 'n brons by die Paralympics, en dis net hierdie week, nou donderdag wat verby is, toe 'n ander blinde atleet, Johannes Nambala, derde gekom het in die T13 kategorie van die 100 meter wedloop. Toe ek die eerste keer hoor van hierdie prestasies van ons atlete by die Olimpiese Spele, het dit my aandag so bietjie getrek. Mens kon nie anders as om daarvan bewus te wees nie, want dit was oral in die media en die mense in ons familie het daaroor gepraat en vriende het opmerkings gemaak. Dit het almal se aandag getrek. En dis nie elke dag dat twee finaliste in die 100 meter finaal vir vroue uit een land kom nie. So ons was baie geseend met die prestasie van hierdie vroue. Maar nou moet ek bysê, ek is nie die grootste sportentoesiast nie. Ek was beïndruk en ek was bly, verheug vir hulle part, maar nie baie meer as dit nie. En net so met die Paralympics. Ek het kennis geneem van hierdie mense se prestasie,
En dis dit. En met die groot skoonheidscompetitie wat Shanique gewen het, het my dogter my daarvan vertel. Maar meer as dit het ek nie belangstelling gehad. Toe ek mettertyd met jong mense gesels het, het ek onder die indruk begin kom hoe groot impak hierdie Namibiërs se prestasies op ons jonges het. Waar ek ook al met jong mense gepraat het, ongeag ras, taal of kerk, was dit duidelik dat die presteerders se prestasies deur almal raak gesien is en dat daar baie groot waardering is vir wat hulle vermag het. Dat al hierdie mense as helde en heldinne beskou word, was baie duidelik, vooral onder die jong mense. Dalk moet ek eerder sê rolmodelle en miskien nie van helde of heldinne praat nie. Nietemin, ek was verbaas om selfs onder die ouers en die oudstes 'n groot mate van waardering teë te kom. Alhoewel mens daar definitief nou nie van helde verering kan praat nie, maar maak nie 'n fout nie. Die ouer mense in ons gemeenskap was ook deeglik bewus van wat hierdie jong mense vir ons gedoen het en die opheffing wat hulle in ons gemoedere gebring het deur hulle groot prestasies. En so met 'n draai deur die sportwêreld kom ons uit by Paulus wat gou-gou raak gesien het dat daar 'n groot ooreenkoms is tussen die dissipline wat 'n atleet moet beoefen en die toewyding wat van 'n gelowige geverg word. Maar wat is dit nou eintlik wat Paulus vir ons sê? Hierdie paar verse 1 Korintiërs 9 vers 23 tot 27. En om dit beter te verstaan, moet ons eers kyk na 'n paar aspekte wat alles 'n rol gespeel het in Paulus se waardering vir die prestasies van die atlete. Belangrik. Eerstens moet hulle gedissiplineerd wees. Met ander woorde, hulle moet elke dag oefen. En vir Paulus is dit net so belangrik in sy geloof. Hy moet elke dag oefen. Hy moet die woord verkondig aan almal wat 'n behoefte het om dit te hoor. En hy moet ook die woord verkondig aan almal wat dink hulle het nie daardie behoefte nie. Dan tweedens moet hulle toegewyd wees. Daar moet amper niks anders wees wat hulle aandag aftrek of wat 'n deel van hulle energie opneem nie. Hoe belangrik hierdie toewyding vir Paulus was, vind ons in 2 Timoteus 4 vers 7 en 8. En daar sê hy: Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voltooi. Ek het die geloof behou. Nou wag die oorwinningskrans op my. En jy sal sien dat Paulus lief was om hierdie sportvoorbeelde te gebruik. Die derde belangrike aspek is dat Paulus sê die atlete beoefen hulle sport met oortuiging en hulle kompeteer so dat hulle weet dat hulle die laurierkrans, sy woorde die oorwinningskrans, en dit was 'n laurierkrans wat die wenner gekry het, dat hulle daai krans sal ontvang. Hoor byvoorbeeld wat sê hy in Filippense 3 vers 14. Ek beur voort na die wenstreep om in Christus Jesus die prys van God se roeping van omhoog te bekom. En dan in die laaste instansie is Paulus van mening dat die atlete akkuraat moet wees in die beoefening van hulle atletiek. En hier kom ons by die kern van Paulus se boodskap. Dit wat hy verkondig is die genade van Jesus en dit is krities noodsaaklik dat dit reg verstaan en reg verkondig word. En nou is die vraag, waarvoor stry ons dan in ons geloof? Wat is dit wat ons atlete maak, elkeen in sy eie daaglikse
geloofslewe? En daar kom Paulus met die antwoord, hardloop so dat jylle die prijs ontvang. Met ander woorde, wees seker dat jou geloof vir jou so baie beteken en dat jy dit so uitleef dat jy daar die prijs van God sal ontvang. Om vir die prijs in aanmerking te kom, moet mens volgens die reels deelneem en kompeteer. Dit geld vir enige sport, dit geld vir enige activiteit, dit geld ook in die skoonheidscompetities. In 2 Timoteus 2 vers 5 lees ons, verder word een atleet wat aan een wedloop deelneem, nie bekroon as hy nie volgens die reels meeding nie. Hierdie eenvoudige stelling klink miskien makkelijk, maar inderdaad is dit gewis nie. Siende dat Paulus so dikwels sport as beeldspraak gebruik het, kom ons kyk bietjie verder na wat het in ons geloofslewe kan beteken. As ons die prijs wil ontvang, dan moet ons volgens die reëls speel. Ons weet maar al te goed dat atlete dit dikwels nie doen nie en dat daar van tyd tot tyd opspraakwekkende incidente is in die sportwereld waar die reëls erg gebuig word of selfs totaal veronagsaam word, net sodat die betrokke persoon of span die prijs kan wen. Met ander woorde, dis nie waaroor het gaan om die prijs te wen. Ons kyk gauw na so 'n paar voorbeelde in die onlangse klompie jare van sporthelde wat het te ver gevat het. Onthou julle nog enkele jare gelede by die Olympiese Spele in Australië, toe 'n Britse swaardvegter met die sensors aan haar baadjie gekarring het? Sy is uitgevang en gediskwalifiseer. Met ander woorde, sy het nie die prijs ontvang nie. Verder, die groot lawaai nadat Lance Armstrong uitgevang is met opkikkers en hy al sy titels en sy borskappe verloor het. En dan ook het klompie jare gelede, ons eie Hansie Cronje, wat ook die reëls oorboord gegooi het vir persoonlike gewin. En jy weet dat hierdie maar slegs enkele voorbeelde is. Om die waarheid te sê, in die algemeen is die sportwereld vol vernekerij, bedrog en omkoperij. En dit het vir Paulus ook opgeval. Jy moet nie dink dat dit in daardie antieke tyd anderste was. Die lengtes waartoe mense sou gaan om op die verkeerde manier te kompeteer, sodat hulle die prys kon kry nie. Uit wat ons in die skrif lees, is dit duidelik dat Paulus groot respek het vir die atletiese prestasies, maar dat hy was ook deeglik bewus van die onheilighede wat daar plaasgevind het tydens hierdie kompetisies in die arena en in die Colosseum. Dit is spesifiek die rede hoekom hy in 2 Timoteus waarsku dat jy net die prys kan ontvang as jy volgens die reëls gespeel het. Hy maak dit ook baie duidelik en sterk van toepassing in die geloof. As jy die eer van God wil ontvang, of dit nou in die wereld of in die hiernamaals is, moet jy by Godse gebooie bly. En waar kry ons hierdie gebooie en hierdie voorskrifte? Ons kry dit uit die woord van God, wat vir ons baie duidelik die pad wys wat ons moet loop. En wat is die lig wat ons lei om hierdie pad te vind? Dit is jou gewete. Jou gewete kla jou aan as jy God verloon en as jy die werking van die Heilige Gees in jou lewe verloon, misken, nie raak sien nie. En dit is die lig wat God aan ons gee, sodat ons kan weet of ons op die regte pad is, sodat ons die prys kan ontvang. Waar jy alleen in jou stilte tyd voor God verskyn, luister na daardie stemmetjie in jou binneste. Hoor wat die Gees vir jou sê in jou gebede en vra God gedurig dat hy om Jesus ontwil, hom oor jou sal ontferm, sal beskerm deur die daaglikse lewe met sy stampe en sy stote, jou sal lei om volgens die reëls te speel en dat hy sy groot genade oor jou sal uitstort. Elke dag vir
vir nou en vir altyd. Dan sal jy met saligheid die woord aanneem, wat Jakobus, die broer van die Here Jesus, vir ons gee in Jakobus 1 vers 12. Gelukkig is die man wat versoeking deurstaan het, want as hy die toets slaag, sal hy die oorwinningskrans van die lewe ontvang, wat God beloof het aan hulle wat hom lief het. Amen. Ons slotgebed kom uit lied 493 uit, en ek gaan dit vir u lees as 'n gebed, en daarna gaan u luister na die melodie van lied 493. Dit is ook die bekende Jesus neem die sondaars aan, en direct daarna luister u na lied 314, en dit is Amen, Amen, Amen. Lied 493. Jesus neem die sondaars aan, bring aan almal hierdie tyding. Die wat op die dwaalweg gaan van die sonde en verleiding, diep is hy oor hul begaan, Jesus neem die sondaars aan. Ontvang die seën van die Here en gaan voort in die lewe onder sy genade. Mag God ons genadig wees en ons seën. Mag hy tot ons redding verskyn, sodat sy dade oor die hele wêreld bekend mag word. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u. Amen.